Hi, baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2024 en ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 9 en ons opskrif is Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hierdie week se gehegteks vers wat ons in Psalm 118 vers 22 en 23 dit lees. Die steen wat die bouer verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Ek lees weer Psalm 118 vers 22 en 23. Die steen wat die bouers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die foreg om weer hierdie week se lesie te kan bespreek en hier waar ons gekom het in 'n belangrike deel van hierdie week se les oor die priesterorde van Melgisedek wil ek U vra Here asbief dat U ons sal help en ons goddelike insig sal gee dat ons kan sien en kan weet Here U is getrou ons bid dit in Jesus se naam amen baie welkom dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les ons is vandag by donderdag 29 Februarie vir ewig priester volg ons die orde van Melgisedek maar voordat ons aangaan met vandag se les het ek vir julle nuus uh les 10 ons beplan dat les 10 deur Wietz Ber aangebied gaan word. Hy gaan my begin help om die lessies elke dag aan te bied en ek sê vir hom baie baie dankie dat hy bereid is om sy tyd op te offer om ons almal te bedien. Kom ons bid vir hom. Um dat die Here deur hom sal praat en hom gebruik as 'n instrument om hierdie daaglikse lessies met ons te deel. Kom ons gaan vandag se les toe. Donderdag weer eens 29 Februarie vir ewig priester volgens die orde van Melchisedek. En die les begin om ons te vra om Psalm 110 vers 4 tot 7 te lees. Dit lees: Die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Die Here aan u regterhand verbrei stel konings op die dag van sy tooring. Hy is hulle straf gerighou onder die nasies. Hy maak dit vol deur sy liggame. Hy verbrys hulle hoof oor 'n groot land. Uit die stroom sal hy drink op die pad. Daarom sal hy die hoof ophef. Nou, hierso praat van die Messias as 'n ewige koninkryk. Dat die Messias se koningskap vir ewig sal duur, maar nie net sy koningskap nie maar ook uit die orde van Melkisedek. En wat beteken dit nou? Dit beteken 'n priesterskap. En hier is hierdie belofte is gebaseer op God se belofte. En sy belofte is van 'n volmaakte mesmasiaanse priester. Nie op mense se beloftes nie. Alhoewel die mens openlik rebelleer teen God gaan God nog steeds sy belofte gestand doen. Hy sal afsien van sy oordeele as die sondaar dan moet vaardig sy sondes bely en laat staan. En dit is hierdie volmaakte masjaanse priesterskap waarvan hier gepraat word wat gegrond is op God se beloftes. Afgesien van ons openlike rebellie. Sê hy hierso. In vers 4: Die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie. Hierdie is 'n nuwe element wat bygevoeg word by hierdie Davidiese verbond. En dit is dat die Messias hierdie koning ook priester gaan wees. Nou Israel se konings was nooit toegelaat om Levitiese priesters te wees nie. Hulle was dit nooit gewees nie. Maar hierdie Messiaanse koning is anders. Hy's anderster as asrau sy konings en ook anders as Israel se priesters want hy is beide koning en hy's beide priester Genesis 14 vers 18 tot 20 lees ons hierso En Melgesedek die koning van Salem wat 'n priester van God die Allerhoogste was het brood en wyn gebring so hierso sien ons dat die orde van Melgesedek is dat hy is koning van Salem en ook priester van die Allerhoogste en ons weet in die wette van die leviete en die konings was dit nie so gewees nie. So duidelik praat Psalm 110 van 'n aparte priesterkoning in Israel se geskiedenis. 'n Spesiale 'n spesifieke koning wat natuurlik wys na die Messias wat sou kom en ook wat gekom het. Hebreërs 7 vers 20 tot 28 lees. En ver sover dit nie sonder eedswering was nie want Hulle het sonder eetsooring priesters geword, maar hy, dis nou Messias. Het eetsooring deur die een wat aan hom gesê het, die Here het gesweer, dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melkisedek. In sover het Jesus van 'n beter verbond borg geword. En hulle het wel priesters geword in 'n groot aantal omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly, maar hy omdat hy vir ewig bly besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Want so 'n hoë priester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskei van die sondiges is en wat hoor as die engele geword het. Wat nie elke dag nodig het soos die hoë priesters om eers vir hulle eie sondes offers te bring en dan vir die van die volk nie want dit het hy net eenmaal gedoen toe hy homself geoffer het want die wet stel as hoëpriesters aan mense met swakhede maar die woord van die eedswering wat na die wet gekom het stel die seun aan wat vir ewig volmaak is so hieroor so sien ons dat Christus is deel van 'n meer verhewe verbond 'n beter priesterskap. Want dit is gebaseer op God se plegtige belofte en nie die beloftes van mense nie. Nog 'n ding. Jesus as ons hoofpriester dien in die hemelse heiligdom wat nie met mensehande gemaak is nie. En hierdie priesterskap kan nie deur sonde of dood geraak word nie. Daarom kan Jesus vir ons intree. Die verlossing wat Jesus vir ons teweegbring is 'n ewige verlossing want hy leef vir ewig kom vir ons voor God in te tree. Daarom kan ons hier versekering hê. Ons in niks minder as God se teenwoordigheid leef nie. Hebreërs 6 vers 19 en lees: En ons het dit as 'n anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot binnekant aan die voorhangsel waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, hy wat volgens die orde van Melkisedek 'n hoëpriester geword het vir ewig. Christus se koninklike priesterskap sal die heerskappy van die bose tot 'n einde bring, nie net in die mense se harte nie, maar ook in die wêreld. Hy sal die belofte in Psalm 2 nakom, naamlik dat elke nasie en regerder aan die koninklike oordeel van Christus onderhewig sal wees. Daarom kan ons hom vertrou. Kan ons hom vertrou en hom dien en algehele gehoorsaamheid Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir ons hoëpriester wat nou vir ons intree. Hemelse Vader wat 'n ewige priesterdom is, wat vir ewig vir ons kan intree, wat in alle opsigte versoek is net soos ons. Here, ons loof en ons prys en ons dankie Here dat ons 'n barmhartige Hoëpriester het wat vir ons intree, wat vir ons liefhet, wat ons op sy hart dra. Vader, mag ons vandag in naam hooghou. En Here mag u liefde in ons en deur ons straal na ander toe dat ons hulle ook kan voorstel aan hierdie Messias koning priester wat hulle so liefgehat het dat hy sy lewe vir hulle gegee het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ons ongeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.